Goeiedag. In die video gaan ons kyk na die gewone factoriseer somme wat ons al vastloop. Volgens my sien jy in baie van hierdie vastloop in jou wiskunde loopbaan. Gaan elke een apart doen as ons hulle vinnig aan die einde saamgooi. Die eerste ding wat ons doen by factorisering is om 'n gemeenskaplike factor te probeer kry. Hier kan ek sien is 'n 4 en 'n 4 wat ek kan uithaal en 'n x en 'n x wat ek kan uithaal. Dan gaan ek 4x neerskryf. Dan sê ek, waarmee moet ek 4x hier vermenigvuldig om 4x kwadraat te kry? Dan kom ek achter dis, x, dan skryf ek het hier. Dan vraag ek, waarmee moet ek 4x hier vermenigvuldig om min 8x te kry? Dan skryf ek die antwoord hier. So plus 4x maal plus x geef my plus 4x kwadraat en plus 4x maal min 2 geef my min 8x. Dis dan een som met gemeenskaplike faktore. Die tweede belangrike een is die verskil van twee vierkante, so hier is x maal x, en hier is 4 maal 4, en hier is minus tussenin sikkes, met een iets maal iets, en een iets maal iets, en een minus tussenin. Om sal ons opdeel in twee stelle haakies. Binnen hierdie twee stelle haakies, gaan ons hier voor een x en een x kry, achter een getal en een getal, en hier een teken en een teken. Die eerste een sê ons dan hier een x en hier een x, want die x maal x gaf my x kwadraat gee. Achter sal ek dan die vierkantswortel van 16, 4 maal 4 of my 16 gee, so ek gaan hier een 4 sit en hier een 4 sit. Hier sit ek dan een plus en hier sit ek dan een minus, of hier een minus en hier een plus om my die minus te gee. Ek hou daarvan om altyd die plus in die voorste een te sit en die minus in die achterste een, so later kyk hoe kom. Gaan kyk na die video, verskil van twee vierkante. Dit gaan in diepte in hierdie een in. Hierdie soort gewone breek word baie gebruik, ons noem dit 'n kwadratiese drieterm. As 'n kwadraat in die lig, is 'n kwadratiese en dan 1, 2, 3 terme. Hulle sal altyd dan 'n x, y, een of ander veranderlike en het met 'n kwadraat, iets hier voor dalk, dan 'n plus of minus nie belangrik nie, dan weer 'n getalletjie, en dan weer die selfde ding wat jy daar gesien het, en dan weer 'n plus of minus, en dan 'n ander ding hier achter wat glad nie een van hierdie veranderlikes in het nie. Ons deel dan hierdie kwadratiese 3 term op in 2 hakkies. Voor in die hakkie gaan ons hier en hier by elkeen een x sit, as ek hulle maal gaan ek my x kwadraat kry. Dan gaan ek hier achter hier en hier die faktore neerskryf van 2, in hierdie geval sal dit dus 1 en 2 wees. Nou gaan ek kyk wat my tekens is, ek kyk hier, as hier een plus is, dan weet ek my tekens gaan hier en hier dieselfde wees, en hulle gaan die teken wees. My finale antwoord gaan so lyk. Hier het ek my tweede kwadratiese 3 term, hier is 3 terme, 1, 2 en 3, kwadraat hierso, en hierdie keer het ons een minus achter. Ons gaan weer twee stelle hakkies maak. Voor in die hakkie gaan ek een x en een x sit, as ek hulle maal om die x kwadraat te kry. Dan soek ek hier achter hier en hier die faktore van 4, soos 1 maal 4 of 2 maal 2, wat my terug sal kry by 3. So ek soek een maalsom, wat my by 4 sal uitbring. As ek hulle by mekaar tel, gaan ek 3 kry, so het gaan vir my 1 en 4 gee, enige kant om. Dan gaan kyk ons na die tekens. Omdat hierdie een minus is, beteken het my tekens hier en hier gaan verskil. So die een moet een plus en die ander moet een minus wees. En die grootste een kry hierdie teken. Daarom sit ons die plus by die 4 en die minus by die 1. Die laaste gewone factoriseer som waar ons gaan werk, is die een wat ons werk met groepering. Ons weet dit, wanneer daar meer as 3 terme in so'n factoriseer som is, ek kan dadelijk sien, ek gaan die twee saamgooi en een x hier uithaal, en die twee saamgooi en een c hier uithaal. Die mense hou daarvan om sulke stippellyn hakkies hier te sit, om te sê ek gaan die twee saamgooi en die twee saamgooi, ek hou nie daarvan nie, ons kan dit sonder die hakkies doen. Soos ek gesê het, tussen hierdie twee gaan ons een x uithaal, ek skryf hom hier voor en vraag ek x maal wat gaan vir my ax gee. Dan is my antwoord a, en dan vraag ek x maal wat gaan vir my min bx gee, waar dan vir my min b sal gee. Dan gaan ek hier, omdat die voorste terme plus het, gaan ek een plus c hier uithaal. Dan vraag ek, waarmee maal ek die plus c hier, om plus c a te kry, waar dan a sal wees, dan vraag ek waarmee maal ek plus c om min c b te kry, waar dan min b sal wees. Nou sal jy oplet dat hier so een a min b haakie en een a min b haakie is, wat gemeenskapelik hier uitgehaal kan word, soos gaan ons gemeenskapelike faktor hier voorskryf. Met die gemeenskapelike faktor hier voorvraag jy, waarmee moet ek hierdie ou hier so vermenigvuldig om daar jylle haak te kry? Dit sal dan x wees, want hy is reeds hier, hy moet nou geskryf word.
dan vraag ons hierdie ou maal wat hierso moet ek skryf om die ou te kry. Dit sal dan die plus 7 wees, want hy is reeds daar. Dit sal vir ons dan die finale antwoord gee. Onthou asseblief, as jy het al gekyk het, om te wys of jy hiervan hou of nie hou nie, en skryf in die comments afdeling hieronder, as jy iets wil weet, of wil hê ons moet vir jou video oor enige spesifieke ding maak, wat jy nie seker is oor faktoriseer nie. Duis asseblief onderaan die video aan, of jy van die video gehou het, al dan nie. Jy kan ook een comment onderaan skryf, met enige iets wat jy nog wil weet, of jy kan ook een boodskap stuur, na hierdie nommer, met die SMS, met enige probleem wat jy het, van graad 1 tot 12 wiskunde, dan maak ons vir jou een video daar oor.